Kickstart is 'n splinternuwe gemeentewye initiatief wat voortvloei uit ons visie. Dit gee vir jou die wegspringplek vir jou reis om die Jesuslewe te ontdek. 'N Mens sal kon sê Kickstart is die DNA kursus vir bestaande en nuwe gemeentelede wat vir jou 'n groter begrip gee van die volgende. Wie is KSM? Wat bied KSM jou in 2019? Wat verwag KSM van jou? Waar pas jy in? Kickstart vir jou kickstart om die Jesuslewe vanuit KSM met oorgawe te leef. Navraag en RSVP vir Kickstart by groei@ksm.co.za.